Ek is nou TV Groenewald, ek is nou my 37ste jaar op hierdie dorp. Ek is gebore in die Kaap, ek gaan draai daar in Bitterfontein, wat nou seker so 100 kilometer noord is. En daar het ek vir 17 jaar geblei, amper 18 jaar geblei. En toes ek nou die 4 jaar, ek sal maar sê halwe dag college toe, want my werk is mos nou halwe dag. En so weer terug, en toe ek hier begin in 1981, in die onderwijs, en dit is my 37ste jaar wat ek hier is. So ek is maar een mens van hierdie wereld, en ek is lief vir hierdie wereld, dit is hoekom ek nog hier is na 37 jaar, dat ek nou nie groener wyfjelle gaan soek, en ek het my vroukie ook hier ontmoet, ach, en sy was die voorsitter van ons rugby, waarvoor ek so lief is, sy dochter. En die rugby was nou die aanknopingspunt, en sy was nou weduwee, haar man het verdrink, haar eerste man. En toe ek toe vir haar ontmoet, dis bestel by die rugby en skoppa en alles, jy weet. En dis hoe ons nie getrouwd is, en dis hoe kom ons nog hier rond. So, haar wortels is hier en my wortels is nie te ver hier vandaan af nie. So, dis vir my een lekker wereld. Okay. Ek is baie lief vir my sport. Nou natuurlijk is ek al een bietjie oud daarvoor, maar gelukkig moet die media en televisie, kan maar nog lekker sport kyk, ek sal nooit moeg raak daarvan nie, het jou voorkeure. Ons dorp se sport, jyne, ek kan nie glo dat het so verander in die 37 jaar nie, want weet hoe ek, hierkom ons rugby spanne was 30 plus mense, jy staan een wacht langs die veld om een oefenkans te kry. Vandag is hier net nie meer rugby nie. Tennis, ons het tennisspanne gehad, ons het in ligas gespeel, pluimbal, cricket, rugby, jy weet, alles was in ligas gespeel. Ons het selfs op 'n kol gaan Boland proewe speel, hier vandaan of so, jy gaan deur die rank, soos hulle sê in Engels, ons speel, ons streekspan is nou Noordweste, en daar ga jy nou Boland, so weer in sub-unie van Boland. Maar ons is seker maar te ver van die Boland af, ons ouwens word daar vlak gekyk en min gekyk, as jy daar kom, maar kry 5 minuut speelkans, dan moet jy nou vir jou bewys, en die Boland is bestem maar die Boland. So ons het geleenthede baie gehad in die sport, en weet die sport, as dit moet een saai lewe wees, as jy nie een sportman is die, want soos die sporte wat ek net genoem het, is werkelijk, dis vriende op elke dorp, nou nog, na hoeveel jaar wat ek nou al opgehou het, daar waar jy kom, jok, maar jy nie vir klaar waar rugby gespeel het, wie onthou jy, ons het tennis die mekaar gespeel, weet en so, ek was nou op een kursus vir 3 dae, Citrusdal, toe sien ek daar een student wat 40 jaar was, ons saam op college, toe is die eerste keer wat ek om hier sien, en ons het saam rugby gespeel, en dis hoe ek vir hom sal onthou, as een rugby speler, en dis wat sport doen, weet, hy bind die vriendskap bly, dit bly. So wat was die plaaslike rugby span se naam? Ja, ons was maar Klawe Rugby Club, en ach, so kom die voorsitters in die, jy weet, en jy hou opspeel en rug jy af, en as jy later die voorsitter is, so gaan alle dinge aan, en na klompie jare, my skompa was vir lang jare die voorsitter van die rugby club, toe was het net Klawe Rugby Club. En toe die, ek het nou al afgerig en voorsitter gewees, en toe raak die rooi bille. Kijk, ons rugbytrui was maroon, nou toe raak die rooi bille. En hulle was nou, ja, ek kan nie rechtig sê, hulle het heeltemal ontbind nie, want wie, vir jaar, was hier mense wat weer ouwens by mekaar getrek het, jong manne, hulle oefen nou op die skoolse rugbyveld. Okay. So ek sluit nou vir hulle die hek opsaans, dat hulle kan oefen, en wie, jy moet dit sien, daar word motorse lichte aangeskakel, dat hulle nie donker te kan oefen. As een spreilichte. Ja, dis nou wat een spreilichte daai, en werkelijk, dis die liefde vir die spel, jy weet, hulle wil dit doen, hulle is ook nog die rooi bille, op een program staan daar, rooi bille speelt in Klein Willem, of Klein Willem is nou weer die wittiekies, rooi bille speelt in wittiekies, en so. So, ja, dit is die rugby span se naam nou. Ons was maar net Klawe Rugby Club. Onthou jy dalk nog enige noemenswaardige wedstryde van die verlede? Ja, jy weet, ons in Vredendal was maar altyd, is wat die buurdorp,
By ons was het maar altijd, weet jy, het maar net nie goeie woord gehad vir een vredenaal rugby speler. Jy, weet in die ou raak so geneig om in die stigma te leef, dat jy vir algemeen so, daar baie goeie vriende bly op Vredendal van ons, daar bly familie van my op Vredendal, maar jy praat van Vredendal as hulle die vijand is. Hulle is die vijand, is soos ek dan praat van die Engelse taal, is die vijandse taal. Nou hulle is die vijand, en jy weet daai week voordat jy teen Vredendal speel, jy kom nie daar nie, hulle durf nie hier kom nie. Okay. Weet, en dan saterdag, dat vat julle nou mekaar, en dan saterdag aan, want dan smaak daai bier nou so lekker. Wen nou verloor, jy weet, dit is wat sport doen aan jou. Jy is achterna, jy is speciaal. Dus ek sê, dit is cricket en tennis, al die goeders. En ons, ek sê, ons het in Noordweste Liga in al die sporten gehad. Maar, kan jy net vir my klarificeer, waar het die sport begin afneem, hier op Klaver? Wie, ek glo, en met permissie gesê, dit hang maar seker van die bestuure af, en die mense wat oorblik, ek dink in die een kant dat die Kaap te nawe geword, want weet, ons het later, as jy moet die span kies, wat die saterdag moet speel, dan sê die ouwe maar, hy moet nou saterdagochtend 10 uur, moet hy nou in die Kaap kies. Weet so, die ouwe het later makkelijk sê, maar hulle is hier die nawe, hulle kan nie speel. Weet ons het, toe ek hier gekom het, hier is een kafeekie hier, dat ons saterdagochtend daar gesit, om ons span te finaliseer vir die wedstrijd, en ons het op een kool, dus net twee spanne gaan, dan sit ons daar, dan stap ons gewoon uit in die straat in, dan staan ons daar vir 3-4 minuten, en die ouwe daar voorbij stap, jong, moet jy nie vanmiddag vir Klaver rugby speel. Weet, so was het ook op een kool. En soos ek sê, ja, soos die bestuure en die, weet die manne wat, almal is misschien even loyaal, en so lief vir die speel, soos ek sê, hy gaan nou makkelijk gauw Kaap toe. Weet, my broer raak nou verlof, ek moet in die Kaap wees, of sulke goeders, en partij ouwens het 3 of 4 oppas gehad, wat nou al dood is, jy weet, hulle moet begrafnis gaan hou, so, die liefde vir die speel was nie daar, en ek, jy weet nou, op een kol, het van die ouwens ook ouwens in die Kaap uit laat kom, weet, Janse Seen is nou op universiteit, en hy het nou 2 of 3 pelle, wat lekker kosties rugby speel, bring hulle saam, jylle speel saterdag vir Klaver, weet nou, die ouwkie wat gereeld oefen, hy staan nu hier in die veld, hy krijg miskien 2 minuten, maar hy speel nie saterdag. Weet nou, dan sal ek ook ophou. Want daar ook is werkelijk loyaal, en hy is by, en hy is daar. Maar nou word een beter ou in sy plek gekies. So hy krijg nooit speel, en dan gaan jou loyaliteit besoek vallen, sê nie, want ek wil nie saam met julle wees. En jy weet, dit maak meer kwaad as goed, dis nie recht. So dit is maar daar vandaan af, en ek wil nou rechtig nie vir jou sê, dis 15 jaar terug of 12 jaar terug, en dan sal ek nou sieker lieg, maar sê tussen 12 of 15 jaar terug die ding beginne, en so ek sê vir jaar uit die blauwtijd, hoe kom jy ons daar by die school, en of hulle die schoolse rugbyveld kan gebruik, hulle wil nou weer een rugbyspan op die been bring. En jy weet, soos ek sê, hulle het nou manne van oorals af, ja, van hulle werk in Vredendal, dit bring weer die ouwens by mekaar, en dis was lekker, weet, dis wat sport vir my gedoen, raai by mekaar wees, en nee, lekker, my vrou is per toeval net bal, weet jy, dan gaan ons, my kinders, met hulle se sport, het ons op die hele land vol gereis, en dan is daar nou een rugby week in Riversdal, dan stap ons nou hier in die paviljoen, en ons gaan op die paviljoen sit, dan sal my vrou so staan en kyk, dan sal sy nou daar so na die derde, en van, hoi, hoi, het jy nie vir Calvinia net bal gespeel nie? Of sy sal in die rij instappen gaan hoor, ek loop sit nou maar daar, sy gaan hoor, jong, ja, of een vrou grijp hier, het jy nie vir ons geblaas vir die aardappeltoon op die hoek, weet, en so, dit is wat sport vir jou doen, en dis lekker om op een afgeleed dorp te kom, en jy kan by rugby begin, en het jy nie, en onthou jy daai jaar, dis wat die sport lekker maak, dit is wat die ou mis hier, rechtig, dit is nou so ongelukkig, my skompa het ook altijd gesê, toe hy los as voorzitter, ek het per toeval om my hom oorgevat, en sy sien het ook later voorzitter, maar toe het hy ook gesê, as jy vir rugby los, dat jy die eenstaamste mens, hulle plaas was net hier oor kan die rivier, hy sê, want met rugby het soveel mense by jou aangekom, maar toe jy nie meer deel is van die rugby nie, as het jy alleen, en dit is waar, en dit is die gevaar van die rugby, en van die ander sport ook. Okay.
So jy voel sport is eintlik een van die middele wat jou sosiaal aan ander mense bind. Jy moet, miskien word die ou so gebore dat jy moet nie alleen wees. Mm. En soos ek sê, 'n ou wat nie gaan sport doen. Mm. Ek meen, hy is maar alleen. Weet, ons het op college ook 'n ou gehad. Hy het net geswat. Hy het net by sy boeke gesit, weet, en ons het gesport. Daar's mos ook baie sport. Daar kom ons, daar sit 'n ou porrie sit met sy boeke, weet. Mm. En daad ek al gewonder, porrie, jy staan op seker maar alleen, want ons allemaal oefen of kom van die oefen vir hulle, hier sit jy by jou boeke, dit kan ons ook nie lekker wees. Mm. Ja, daar moet seker sulke slim mense ook wees, wat net daarin belang sê, maar dit is vir my nie reg nie, dit is ongebalanceerd. Ek hou van mense om my in sport is een lekker topic. Dit bly lekker. So Tiewe, ten slotte, wat sou jy sê, het die sport in jou lewe? Wat er lesse het dit vir jou geleer? Jong, in die eerste plek, dis ook 'n dissipline sport. Mm. Kyk, soos elke sport het sy reels. Mm-hmm. So jy bly daar, alhoewel ek weet nie, die reels is in my, die is daar so, dat jy mag nie oor die kant die trap nie, daar sit 'n strafskop of, as ek jou aan jou skouer vat, dat het jou nou seer gemaakt, dit is ook gevaarlik. Weet, so die reels, maar daar moet reels wees, mm-hmm. Enige ding moet daar reels wees. Mm-hmm. En dit leer vir jou, hou by die reels. Mm-hmm. En so dit is vir my baie belangrik. En dat soos ek sê, mense verhouding. Hmm. Weet, jy kan nou nog so hard tikkel soos jy wil, vanaans maak hy biertjie saam, jy staan hand op die lyf by jou hand, op die skouer met die ou, en jylle ken mekaar, jylle herroep dinge van die verlede, wat jy saam met die ou van Noordweste gesikkel. Hmm. Weet, en ons het saam gery Boland proewe toe, en allei, weet, dis 'n kameraadskap wat, en so ek sê, ek wil in my lewe nooit enig alleen raak, ek is bang daarvoor. En ek dink rugby, cricket, tennis, blynbal, gemaak dat ek gaan nie alleen wees. Ek is seker daarvan. Ons gaan by mekaar uitkom, ergens op 'n kol. As ou nie na my toe gaan kom, gaan ek na hom toe. Okay. So dis vir my baie belangrik. En dit het sport gedoen.